Maar voordat ons verder gaan, kom ons bid saam. Here, ons eer U vir hierdie besondere oggend, wat ons alreeds kon beleef, Here, dat U die lig is, waar ons wat so dikwels in duisternis voortstrompel, perspektief kan kry op dit wat ons moet doen en waar ons betrokke moet wees, en hoe ons noodwendig elke dag moet lewe en handel en wandel. Dankie dat U 'n God van liefde is, wat vir ons ook in die doop weer kom bevestig het, dat U glimlag oor ons, oor kinders. En dankie Here, dat ons kan weet vanuit hierdie ontmoeting, sal U ons harte weer laat vinniger klop, want U is die God van lewe gee. Ons eer U daarvoor. Here, nou wil ons bid dat U vir ons vanmôre sal help om met Johannes of met Arends oë noodwendig in te kyk in die Bybel en iets te verstaan van die belangrikheid dat ek moet weet, dat ek weet dat ek weet dat ek 'n kind van God is. Neem my weg, Here, sodat U kinders met U alleen 'n ontmoeting kan hê. In Jesus naam. Amen. Vriende, voordat ek uitkom by ons skrifdeel, vergun my om in hierdie oomblik sommer net so 'n klein ietsie oor myself en ietsie van my getuienis met u wil deel. Die week op hande is vir my en vir Elna, my gesin, 'n baie spesiale week. Dit sal, as die Here wil, presies 'n jaar wees wat die Here my lewe kom red het. Fisies. Die van u wat nou by ons kuier sal waarskynlik nou nie my storie ken nie. Maar ek is verlede jaar bietjie deur gesondheidsprobleme. Ek het 'n ou slegte hartaanval gehad. En dit was regtig deur God en sy genade wat mense kon opstel en kon gebruik om fisies my lewe te red. Ek het by 'n paar geleenthede by mense en families gestaan die afgelope jaar wat dieselfde beleef het, maar nie 'n tweede keer nie. En die week sal dit noodwendig 'n jaar wees wat ek, nadat ek nou daar in die water gehelp is om weer die ou hart aan die gang te kry, en ek moes wag dat my hart 'n bietjie sterker word, ek vir my op die 3de Julie kon opereer en die wat hulle vir my vertel het 5 omleidings doen. Ek is natuurlik oortuig daarvan dat hulle het meer are uitgehaal uit my arms en bene. Ek vermoed hulle het vir van julle ook dalk van dit gegee wat maar hulle sê hulle toe nou 5 aardjies daar binne het hulle reg gemaak. Maar vriende, hoekom ek dit vir julle vertel is om enerzijds vir u te kom sê baie dankie dat julle as gemeente vir my met soveel liefde oorlaai het hierdie afgelope jaar. Dat julle soveel deernis gehad het en ook verdraagsaamheid. Baie dankie daarvoor. Ek bring natuurlik aan die Here God al die eer vir wonderwerkende genade. Want as dit nie daarvoor was nie, sou ek waarskynlik nie meer hier kon wees nie. Nou wil ek ook in dieselfde asem tog vir julle iets vertel van wat ek beleef het in hierdie hele proses. Die dag toe dit nou gebeur, miskien moet ek tog gou vir julle sê, vriende, ek het nou daar in die hospitaal 'n paar ervaringe gehad en ek dink dis tog dalk wys dat ek net gou vinnig vir julle noem. Toe ek nou weer tot verhaal begin kom en ek kyk, hierdie goed gebeur mos altyd met ander mense, nee. Dit gebeur nooit met jou nie. Altyd met ander mense. En toe dit met ander mense gebeur het, het ek al die antwoorde gehad wat ek vir mense kon gee. Goed toegerus daarvoor om
om wonderlijke bemoedigende woorden van mensen te kon gee, toe dit met hulle gebeur het. Maar toe dit met my gebeur, toe ek gesukkel om die beloftes van die Here vir myself toe te eien, wat ek so dikwijls vir andere gee. En dis by hierdie situasie waar ek onthou die dag, toe ek nou in die theater was, en hulle my gehelp het om net weer jou hart lekker aan die gang te kry, wat ek gedink het, en ek het dit ook gesê, Here, ek is reg om te gaan, maar ek is nog nie haastig. Dit is maar wat mense sê, nie. En vriende, dit is in die weke wat daarna volg, een proces wat ek moes deurloop om regtig waar te besef, maar die Heer het my nou op my rug kom gooi, sodat ek net kan opkyk. Net kan opkyk. En in my gereed maak vir die tyd waar ek ook moes operasie ondergaan, vriende, bely ek dat ek oneindig bang was. Bang tot die dood toe bang. En weet julle daar in die hospitaal waar ek toe opgeneem is, het die lied wat ons so dikwijls in die gemeente sing, dikwijls in my gedagtes geleef, die liedjie wat ons sing, I surrender. Besef dat in my vrese, maar ook in my geloof wat ek vertrou op die Here, maar ten spuite daarvan my vrese, kan ek maar net kom sê, Here, ek gee oor. I surrender, ek gee oor. Dis al wat ek kon doen. En in daar die besondere oggend voor ek theater toe is, was het net een oomblik waarin die Here vir my kom sê, David, ek het jou. Ek het jou. Nou, ja, my aardvriende, wat dikwijls ook maar met die Here onderhandel, was dit een oomblik wat ek vir hom gevra het, Here, het jy my nou hier op die hospitaalbed, of het jy my daar boe? Een duidelike bewuswording, wat die Here kom sê, ek het jou. En ek maar net weer kon sê, Here, ek gee oor, want dis die bevestiging wat u gee. Dit was nie een of ander stem wat ek gehoor het nie. Dit was nie een bewuswording van een wind wat gewaai het, of een droom, of een hallucinatie nie. Een bewuswording dat die Here kom sê, ek het jou. En vriende, in dit wat daarop gevolg het, was my weerlees van die 1 Johannes. 1 Johannes, wat vir ons help, dat as ek in Christus is, kan ek weet, dat hy in my is. En as hy in my is, kan ek weet, ek is in hom. Een bevestiging dat die Here kom sê, ek het jou, ten spuite van jou vrese, ten spuite van jou menswees, ek het jou. Dis wat 1 Johannes aangrypend vir ons beklemtoon. Jy hoef nie daaroor na te dink, of te twyfel, of daarvoor te hoop nie. Nee, jy kan maar net weet. En weet jy, 1 Johannes 39 keer praat hy van weet. Jy kan maar weet. Een wonderlike boekie, een wonderlike briefie, wat ek toch vertrou jy wil gaan lees. Vind dat Johannes, hy het natuurlijk die 3 briewe geskryf, ook die evangelie, hy het uiteindelik ook openbaring geskryf, ek sê dit maar net vir inligting, toe hy openbaring skryf daar uit Patmos uit, Efese, waarskynlik op daai stadium weer in sy 80er jare, die oudste lewende apostel, mense wat ooggetuies was van die Here Jesus se werke, sy woorde en uiteindelik sy sterwe en opstanding, skryf Johannes om vir my en vir jou te kom sê, jy moet weet, dat jy weet, dat as jy in God is, en God in jou is, is jy 'n kind van God. Vrede, dit is oneindig belangrik, dat ons in hierdie tyd waarin ons leef, sal weet, dat ek weet, want die wêreld maak het nie vir ons maklik nie.
Kom ons lees 1 Johannes 1 vers 1 tot 4. Van die begin af was hy daar. Ja, ons het hom self gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom. Ons het hom gesien en is getuies daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waarin ons deel het, is die met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus. Dit skryf ons sodat ons blydskap volkome kan wees. Net hierdie vier verse. Vriende, inleiding in hierdie aangrypende getuienis van Johannes, dat hy sien wie God is. Hy is 'n God van lig, 'n God van lewe, 'n God van liefde. Johannes skryf aan ons, dat ek kan weet, dat ek weet. Nou, vriende, ek sien in my geestes oog 'n prentjie. 'n Prentjie dat as jy nou vanmôre hier uitstap en jy gaan huis toe en gaan dalk by vriende tee drink of kuier dalk in die loop van die dag by mense en die ouens was nou nie vanoggend in die kerk nie en hulle vra vir jou, was jy kerk toe vanoggend? En jy sou sê, ja, ek was daar nie. Hy sê, nou, waaroor het die ou gepreek? Ek gaan vir jou 'n woord gee wat hulle voete onder hulle gaan uitslaan. Kyk, 'n mens kry ons 'n 50 rand woord, nee, en 'n 100 rand woord, en 'n miskien 200 rand woord, en dan kry jy 'n miljoen rand woord. As jy vir hulle gaan sê, die dominee het gepraat oor epistemologie, ek dink dit gaan hulle kerk toebring. Nie sommer 'n grappie. Ek wil met hulle gaan vir jou vra, kan 'n mens dit eet? Vriende, hierdie aangrypende woord, vergeet dit asseblief, is 'n ander woord of die akademiese woord vir kennisleer. Nou, hierdie flitsie is net om, skuis, daar is so 'n stukkie van my Hollandse bron wat ingeglip het. Vriende, mens kry waarhede waarmee jy gekonfronteer word. En waaraan jy nie twyfel nie, dis waarhede. Dan kry jy geloofsgoed, waarin jy bly glo, al het jy dit nog nie gesien nie, al het jy nog nie bevestig en jy glo dit. En tussenin is daar 'n element van oorkoepeling, wat ons kennis noem. Uit my waarhede het ek bepaalde kennis verwerf, en op grond waarvan ek onvoorwaardelik glo. Nou, epistemologie is kennis leer, of kom ek sê dit in mooi Afrikaans? Dis om te weet dat jy weet. Om te weet dat jy weet. Nou, ek sê weer, dis geweldig belangrik dat ons in hierdie stadium sal weet dat ons weet, want die wêreld waarin ons leef, dwing ons baie keer om te twyfel in wat ons weet. Belangrik dat ons dit vir mekaar weer sê. Johannes kom in hierdie gedeelte, inleidend tot sy briefie, en hy kom sê vir ons, om te weet dat ons weet, daar's twee soorte weet. Die een is 'n objektiewe weet, en noodwendig die ander is subjektiewe weet. Objektief, bly by my, is nie so akademies, dit is dood eenvoudig. 'N Objektiewe weet bestaan daarin, dat ek met kennis en inligting wat ek van buite kry, oortuig word. En kyk hoe beskryf Johannes dit vir ons hier in die eerste hoofstuk. Hy sê, in die eerste vers, hy sê, ons het homself gehoor. Ons het met ons eie oë gesien. Ons het met ons hande aan hom geraak. Wat hy eintlik vir ons kom sê, wat my sintuie aan betref, vir 3 jaar lank en meer het ek saam, ons saam met hom, gehandel, gewandel, geleef,
sake gedoen, vir 3 jaar lang, en sintuiglik het ons bewus geword, dat hy is God, in die vorm van 'n mens. En wat hy kom doen het, dit het ons gehoor, dit het ons met ons eie oë gesien, dat hy mense gesond maak, dat hy vir mense vergifnis van sonde preek, dat mense tot bekering en tot redding kom. Ons het dit gehoor, ons kon aan hom raak. Ook die liggaam waarin hy opgestaan het. Hy is waarlik God. En op grond van dit, wat ons objektief van kennis geneem het, wat ons beleef het, met ons sintuie beleef het, ek vermoed hy sou kon byvoeg, ons is selfs geruik. Daai geleentheid toe hy daai mense in hulle ellende gesond gemaak het, met swere oortrek, kon ons die ellende ruik. Ons het dit beleef, dat hy waarlik die redder is. Ek vermoed hy sou selfs kon sê, ons kon het proe, toe hy die brood vermeerder het, toe hy die wyn gemaak het. Wat ons van buite objektief ontvang het, dis nie debatteerbaar nie. Dis nie onderhandelbaar nie. Hy is God. Die God van lig. Die God van liefde. Die God van lewe. En as hy dit vir ons in die eerste verse sê, vriende, dan kom sê hy ook, dat neffens dit, is daar ook een subjektieve weet. As die objektieve iets is wat van buiten na my toe kom, en wat ek net weer aan vasthou, en dit my oortuig, dan is een subjektieve noodwendig iets, wat hier van binnen af gebeur, wat hier binnen beleef word, soos ek daar in die hospitaal ervaar het, dat die Here vir my kom sê, ek het jou. Daar was nie een stem nie, of nie een wind wat geruk het aan die gordyne nie. Hier binnen het iets gebeur waarin die Here kom sê, I got you. En vriende, Johannes beskryf dit aangrypend. In die eerste 4 verse, let op, 3 keer sê hy, ons het hom gesien. 2 keer sê hy, ons het hom gehoor. En 1 keer sê hy, het ons hom geraak. Vriende, maar die woordjie wat hier gebruik word, 3 keer, waar Johannes sê, ons het hom gesien, is die woordjie, hurao. Die Grieke het baie woorde versien, wat hulle gebruik. Spesifiek hierdie woord wat hier gebruik word, hurao, as julle twee kans kry, gaan lees weer die verhaal in Johannes 20, die evangelie. Daar van Maria Magdalena, die oggend nadat Jesus begraaf is, haar haast naar die graf toe, om net daar te ontdek dat Jesus weg is. En as hy dit sien, dan is haar eerste gewaarwording dat hulle sy lichaam gesteel. En dan haast hy haar na Petrus en Johannes toe. En lees in die verhaal, dan staan het geskrywe hoe dat Petrus en Johannes hardloop om daar by die graf te kom. Het staan daar, Johannes het vir Petrus weggehardloop. Ek vermoed Johannes was die jonger een, ou Petrus daak ook sal ek, soos ek wat met die hart een bykie gesikkel het al, nie asem gehad het. Daak was hy bykie oorgewig, wie sal weet. Die ouderdom bring ons maar die goed. Johannes die jonger een, hardloop vir Petrus weg, en as hulle by die graf kom, gaan lees dit, dit staan daar, dan staan dit duidelik, het hulle ingekyk in die graf. Dan sien hulle die doeke, hulle sien die kopsteen, hulle sien daar waar hy geleed, hulle sien spesifieke goed. En as die woordjie wat gebruik word, versien, as hulle inkyk in die graf, is die woordjie blema. Maar dan verder in die verhaal, dan staan dit, dat Johannes het gekyk, gesien en geglo. Hurao. Dis die woord wat hier gebruik word. Is om te sien en tot 'n oortuiging te kom. Te glo, dat hierdie is waarlik die opgestane Here Jesus. Dis die subjektiewe weet. Sien en glo, hurao. Dis die 2 vorme van weet, wat Johannes vir ons in die eerste verse beskrywe, vriende, en wat hy vir ons sê, hoe belangrik dit is om te weet,
Dat hy, as jy in hom is, en hy in jou, dan is jy 'n kind van God. Nou mag jy vanmôre sê, nou maar goed, Johannes het die voorreg gehad om objektief inligting te kry, om dit te beleef. Wat van ons? Wat van my? Vir wie dit ook belangrik is om te weet. Binne wat Johannes vir ons wil kom sê, die wat ons moet weet. En nou sou dit toch interessant wees as hy hierdie gedeelte kon gaan lees in sy oorspronklike vorm, maar ek weet, jy kan dit nou nie altyd doen nie. Vriende, dan is in hierdie vier verse nie minder as 6 kere wat Johannes die woordjie wat gebruik. Dit is nie altyd in ons Afrikaans in vertaal nie. Maar dit staan in die oorspronklike taal. Hierdie woord wat lewe gekry het, wat ons met julle deel, telkens wat, dan is die vraag, wat moet ons weet? Wil Johannes vir ons kom sê, wat ons moet weet, om te weet, is wie die persoon en wat die persoon van Jesus is. Ons moet dit weet. En waar kry ek dit? Net in die Bybel. Ek moet weet wie Jesus is, wat hy is. Dat hy die seun van God is, wat mens geword het. Dat hy die seun van God is, wat onder mense kom woon het. Wat soos ek en jy ook verkoue gekry het, en naar ons toe en aan 'n klip gestamp het. Ons moet weet, dat hy mens geword het. Ons moet weet, dat hy onder ons kom woon het, om vir ons, met ons Vader te versoen. Wat ons ook moet weet, is sy woorde, wat hy gespreek het. Sy woorde van bemoediging, sy woorde van vermaning, sy woorde van soms teregwysing, sy bediening, dit wat hy gepreek het, dat as ons in hom glo, sal ons lewe tot in alle ewigheid, ek moet sy woorde weet, en ek kry dit net in die Bybel. En vriende, ek moet weet wat ek kom doen het, uiteindelik nie net sy wonderwerkende werke nie, maar wat hy uiteindelik gedoen het in sy dood, en in sy opstanding, in sy hemelvaart, en die feit dat hy aan die regterhand van ons Vader sit, waar hy vir my en jou intree, ons moet weet wie en wat hy is. Ons moet weet wat hy gesê het, en ons moet weet wat hy gedoen het. Dit beteken, ek moet die Bybel lees. Dan sal ek weet, sodat ek kan weet, dat as ek in hom is, en hy in my is, ek 'n kind van God. En vriende, nou wil ek my haas, en jy mag dalk vir 'n oomblik begin vra, as ek dan nou weet, wie en wat hy was, wat hy gesê het, wat hy gepreek het, wat hy gedoen het, hoekom is dit belangrik? Hoekom is dit belangrik? Vriende, hier is twee woorde wat gebruik word in die laaste verse. Die een woordjie is, en het staan hier geskrywe, sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waarin ons deel het, is die met die Vader en sy Seun, Jesus Christus. Ek moet weet, sodat ek met hom gemeenskap kan hê, die Engelse woord fellowship is dalk meer beskrywend en verduidelikend. Vind hoekom dit belangrik is, begin my net om dit te onderstreep. Dit gebeur, en ek is getuie daarvan, en dit gebeur in my lewe ook soms, dat as ek as volgeling van Jesus Christus, getrou aan my routine en my dissipline, die woord van die Here lees, gebeur dit baie maklik, dat ek vir my geliefde sê, kom, ons moet gauw Bybel lees. Gebeur dit by julle ook. Dan vat ons die Bybel en sê ons, wat lees ons vandag? Kom ons kyk. Prediker, kom ons lees Prediker, en as ons klaar gelees is, dan maak ons die Bybel toe, dan sê ons, kom ons bid. Een gebed wat baie dikwels bestaan daaruit, dat ons die Here se naam aanroep, dat ons vir hom sê, Here vergewe toch asseblief my sonde van gister en eergister. Here help my, Here gee my. Vind dit is nie, dit is nie 'n verkeerde gebed om te bid nie.
Maar ek bid dit dikwijls nadat ek gelees het, en dan sê ek amen, en ek staan op en ek gaan aan met my lewe. Maar wat het jy gemis? Wat het jy gemis as jy so met die Bybel omgaan? Die belangrike wat jy mis is dat jy, as jy lees, dat jy nie vir die Here kans gee om met jou besig te raak, om met jou gemeenskap te hê nie. Daai geleentheid waar jy lees en sê, Here, wat hoor ek in die gedeelte? Wat ligt sy gees vir my uit? Wat onderstreep hy vir dag vir my? Waarin wil hy my begelei en my voorberei, dat ek dalk moet uitgaan na iemand toe, dat ek moet gaan hulp gee of gaan versorg, of dat ek 'n verskil moet gaan maak? Daai geleentheid mis jy. Dat die Here jou letterlik vanuit jou omgaan met die Bybel, waar hy jou oortuig, wie en wat God is, wat hy gesê het en wat hy gedoen het, dat hy vir jou sê, so wil ek hê, moet jy ook doen. Vriende, jy moet weet, sodat jy met hom gemeenskap kan beoefen, fellowship, sodat hy jou kan begelei, sodat jy 'n verskil kan maak in die wêreld. Ek hoop jy verstaan. Hierdie gemeenskap met hom, sodat ek gemeenskap kan hê, fellowship met my medebroers en susters waar ek 'n verskil kan maak. Dis die eerste en hoofsaaklik die belangrikste ook. Maar daar is 'n tweede rede, vriende, hoekom dit belangrik is, dat ek moet weet. En die volgende is, dat hy sê in die laaste vers, dit skryf ons, sodat ons blydskap volkome kan wees. Sodat ons blydskap kan hê, dat as ek weet wie hy is, wat hy gesê het en wat hy gedoen het, wanneer ek in hom is en ek weet ek is in hom, vriende, dan kom daar 'n stuk blydskap, ongeag of ek vandag teater toe moet gaan. Ongeag of ek môre na die onkoloog toe moet gaan, ongeag of ek verliese beleef of trauma ervaar, dan is daar blydskap. Want ek is in hom. En hy in my, ongeag my omstandighede. En dis daar die blydskap wat uiteindelik deursuur na die gemeenskap van gelowiges toe. En as hulle bly is en ek bly is, kry God die eer daarvoor. Vriende, miskien verstaan nie vanmôre ietsie daarvan, die belangrikheid van kennis leer, dat ek sal weet, dat ek weet, ek is 'n kind van God. Ek sluit af, vriende, 'n aangrypende verhaal wat my gehelp het, om te verstaan hoe belangrik dit is om te weet. Dis die verhaal van 'n man met die naam Henry Ward Beecher. Hy was dominee en teoloog en toevallig ook persoon wat 'n wonderlike gawe ontvang het vir wiskunde. Hy het noodwendig in die vorige eeu geleef, maar ek lees graag sy verhaal. Ek wil lees graag, want hy was maar mens soos ek. Maar vriende, dan vertel hy aangrypend hoe dat hy op 'n dag homself inskryf vir 'n bepaalde kursus. In differentiaal wiskunde. Nou moet nie vir my lekker vra wat dit beteken nie. Maar hy sê, hy skryf hom in, hy sê, en hy bevind hom in hierdie klas saam met ander studente en 'n professor wat onmenslik moeilik is. Soos net 'n professor kan wees, wat vir 'n student min tyd het, wat glo 'n student het maar net die voetspoor van 'n mens. En hy behandel hulle ook so. En dan gee hy op 'n bepaalde dag vir hulle opdrag om te sê, gaan doen hierdie opdrag. As jy dit kan uitpluis en môre kan terugkom met die oplossing en die resultaat van hierdie probleem, wat jy probeer ontsuiver het, dan gaan ek jou vrystel van 'n predikaattoets. Baie van julle sal weet wat dit beteken. Iets om voor te werk. En dan sê Beecher, het hy hierdie aand gegaan en hy het alles in sy vermoë te doen om hierdie moeilike wiskundige probleem te probeer ontsyfer. Hy sê in die nacht toe dit 2 uur word, toe sê ek het dit. En as hy opgewonde die volgende oggend klas toe, saam met sy ander studente, en as die professor hulle by mekaar roep en sê, kom ons praat hieroor, dan roep hy die eerste student en kom ons sê nou maar sy naam was Tom. Hy sê, Tom, kom doen vir my hierdie probleem op die bord. En Tom kom en hy begin daar uit die syfers neerpen.
En soos die professor dit kort af uitgebulder het, jy is verkeerd, loop sit. En dan roep hy die volgende vir Letitia en hy sê, kom Letitia, kom doen die probleem, en probeer het ons syfer, dan kom staan sy voor die bord, en dan as hy ook die syfers daar neerpen, dan sê hy, jy is verkeerd, loop sit. So roep hy vir Bill, en as Bill dit begin doen, dan sê Beecher, sien hy, maar dis dieselfde methodiek wat hy gevolg het, en hy kom by dieselfde resultaat uit, dan sê die professor vir hom, jy is verkeerd, loop sit. En dan steek Beecher sy hand op en hy sê, excuse professor, maar Bill is reg. Dan sê hy vir hom, jou arrogante klein student, wie is jy om te sê, dis reg, dis verkeerd, loop sit. En dan steek hy weer, hy sê, professor, excuse, maar Bill is reg. Hy sê vir hom, wie is jy om vir my te sê, hy is reg en ek is verkeerd. Sien jy hierdie handboek, wie het hom geskryf, ek het hoeveel grade, sit en erken, jy is verkeerd. Dan is sy hand weer in die lig en hy sê, professor, ek is vreeslik jammer, maar Bill is reg. En dan sê, kom jy, en hy kom doen dit op die boot, en hy kry precies die antwoord is Bill, en hy sê, verkeerd, loop sit, hy sê, nee professor, ek weet, ek is reg. Waarop die professor vir oomblik stil word, en hy sê, Beecher, jy is reg. Jy is reg. En natuurlijk wat daarna gebeur, vriende, is chaos. Want toe is die studente ontsteld in een klein rebellie wat uitbreek in die lesing lokaal, waarin die professor dreig om te gaan verklaar oor sy onmenslike houding, oor sy arrogantie, en hulle snou om een klomp goed toe. En nadat die rumoer tot bedaring gekom het, toe sê hy, dames en heren, time out. Wat ek julle vandag wou leer is baie belangrik. En in die lewe sal daar momente en geleenthede kom waar jy weet, dat jy weet, jy is reg. Maar daar gaan altyd mense wees, wat belangriker is as jy, wat slimmer is as jy, wat ryker is as jy, wat vir jou sal probeer oortuig, jy is verkeerd. Daar sal altyd mense wees wat jou wil afdruk en sê, jy is verkeerd, ek is reg. Vandag wou ek vir julle leer dat as jy weet, jy seker is, jy weet. En is dit nie belangrik vir my en jou in vandagse tyd nie? Om te weet dat jy weet dat jy as jy in hom is en hy in jou, is jy 'n kind van God. Net soos jy is. Amen. Here, ons Here, dankie dat ons vanmôre met die Bybel weer kon omgaan en iets kon verstaan van die belangrikheid om in vandagse tyd te weet. Juist in 'n wêreld waar baie mense ons uitdaag en ons seker wees onder verdenking plaas. Wanneer baie ons wil laat verstaan, maar ons weet nie eindelik nie. Dankie Here dat as ons in Christus is, ek met my gebrokenheid en sondigheid, dat ook ek 'n kind van God kan wees. En dankie dat u vir my kom sê, ek het jou, net soos jy is. Here, ek kom lê die gemeente voor u vanmôre. Ek bid dat u hulle in hierdie week sal seën met die oortuiging en die dapperheid, om te kan sê, ek weet wie Jesus is, ek weet wat hy gesê het en wat hy gedoen het, ek loop met om 'n pad.
en maak ons getuienis, Here, krachtdadig, zodat ons in die wereld een verschil kan maken, alsjeblieft. Here, ons Here, hier is ons. Ons breng ook nou ons offer voor u, mag dit voor u wel geval. En mag u dit gebruiken om rechtige verschil te maken waar u dit goed denkt. Dank u dat ons kan weet. Dat ons weet. Amen.